Liewe Heksie en die Minnie. Elke jaar hou die hekse 'n konsert. Die hekse van die see en van die bome en van die wolke en van die berge, sommer al die hekse kom dan by mekaar en kyk wie die beste kan toer en wie die meeste toorwoorde ken. Die heks wat wen, kan dan kies wat sy as prys wil hê. Dit is hierdie keer Blommeland se beurt om konsert te hou. Al die kaboutertjies is baie opgewonde en bly, en hulle praat net van die wonderlike konsert wat hulle gaan sien. Die enigste een wat nie bly is nie, is liewe Heksie. Arme ou Heksie kan nooit haar toorwoorde onthou nie, en op al die ander konserte het die hekse vir haar gelag omdat sy so dom is, en sy het nog nooit eens 'n prys gekry nie. Nou is die konsert in haar eie Blommeland en sy weet nie wat sy gaan maak as die hekse voor koning Rosekraans en al die kabouters vir haar lag nie. Hoe nader die dag van die konsert kom, hoe stiller word liewe Heksie. As die kaboutertjies met haar praat of haar groet, hoor sy hulle nie, so diep dink sy. Maar party kaboutertjies het al gehoor dat sy met Matthewes haar katjie praat en dan sê sy net: "Ek moet aan 'n plan dink, Matthewes kat, ek moet aan 'n plan dink." Blommie kabouter is al baie bekommerd oor Heksie, en 'n paar dae voor die konsert besluit hy om vir haar te gaan kuier. Heksie is nie soos gewoonlik op haar stoep nie, en Blommie klop aan die deur. "Kom maar binne, die deur is oop en ek is in die kombuis," skree Heksie. In die kombuis kry Blommie vir Heksie voor die tafel. Haar beste swart jas en Matthewes is op die tafel, en teen die muur het sy haar groot spieël opgehang. Blommie skrik en hy dink Heksie begin nou regtig snaaks word. Met 'n bang stemmetjie vra hy: "Wat maak jy, Heksie?" Heksie skud net haar kop. "Haai, Blommie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar mens kan sien jy weet nie van naaldwerk nie. Ek is besig om my jas se soem op te steek." Maar hoekom, Heksie?" vra Blommie verwonderd. "Omdat ek hom wil korter maak," sê Heksie. "Ek wil hom maak soos die prentjie wat ek in 'n boek gesien het wat Karel eendag van die stad afgebring het. Karel het gesê, dis 'n bimini jas." "Miau, miau, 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 miau," lag Matthewesie en hy rol op die tafel rond. Heksie hou op met werk aan haar jas en kyk vies na Matthewes. "Vir so 'n klein katjie kan jy darm vreeslik lag, weet jy? Wat is miskien so snaaks?" Blommie, wat ook maar lekker gelag het, sê: Hy lag somme omdat jy sê bimini jas, Heksie. Jy bedoel seker 'n mini jas." "Nou ja," sê Heksie, "dis wat ek gesê het, 'n bimini jas." Blommie sug net en Matthewes kruip onder die jas in, dat Heksie nie moet sien hoe hy lag nie. Maar hoekom wil jy 'n mini jas hê, Heksie?" vra Blommie nuuskierig. "Dis vir die konsert," sê Heksie skamerig, "vir wanneer ek sing." "Sing?" skree Blommie so hard dat Matthewes op moet lag en sy kop onder die jas uitsteek om te kyk wat gebeur. "Ja, wat is miskien daarmee verkeerd?" vra Heksie neus in die lug. "Ek weet mos van sing." Ja, Heksie, maar mens sing mos nie op 'n heksekonsert nie. Jy moet mos toer, soos die ander hekse," sê ou Blommie. "Ek is nie soos die ander hekse nie, ek wil liewer sing. As ek toer dan lag hulle vir my," sê Heksie met 'n tranerige stem. Blommie is bang Heksie sal regtig begin huil en hy sê: "Nou ja, dan moet jy seker maar sing, Heksie, maar wat gaan jy sing?" "'n liedjie wat ek self gemaak het," sê Heksie in sy glimlag. "Maar ek gaan nie vir jou van die liedjie sê nie, dis vir daardie groot woord." "'n verrassing," sê Blommie. "Ja, ek weet nie mooi van groot woorde nie, maar dit is wat dit is," sê Heksie. Toe steek sy nog 'n paar spelde in die jas se soem, gaan staan voor die spieël, hou die jas voor haar en sê: Toe draai sy so na die kant toe en kyk weer in die spieël en sy sê weer: "Hoekom sê jy so, Heksie?" vra Blommie.
Ek weet nie, Blommie, maar almal sê altyd so wanneer hulle naaldwerk doen. Miskien is dit 'n toorwoord wat ek vergeet het, want my ouma Lavinia heks het ook altyd so gesê. O, sê Blommie. Matthewes wikkel net sy snor en sê, meeuw. Julle moet nou buite gaan wag dat ek die jassie kan aantrek, sê heksie. Dan sal ek beter kan sien of hy kort genoeg is. Ek sal sê wanneer julle kan terugkom. Matthewes en Blommie stap buite toe en heksie trek die jas aan. Toe Blommie en Matthewes na 'n lang ruk niks van heksie hoor nie, vra Blommie by die deur. Kan ons maar inkom, heksie? Ja, julle kan maar kom, sê heksie, maar sy praat so saggies dat Blommie sommer weet daar is iets verkeerd. Hulle gaan in en daar staan heksie voor die spieël met haar kort jassie aan en haar hoed oor haar oë. My beentjies is te dun, sê sy huilerig onder haar hoed uit. Matthewes wil net weer lag, maar Blommie kyk kwaai na hom en toe steek hy maar albei sy voorpootjies in sy mond om te keer dat hy hard lag. Ja, miskien is die jassie 'n bietjie kort, heksie. Miskien moet jy hom net so bietjie langer maak. Maar dan is dit nie meer 'n bimini jas nie, huil heksie. Niks kom nooit reg nie. Blommie weet hy moet nou gou aan 'n plan dink, anders huil heksie die hele middag om. Heksie, sê hy, ek het 'n plan. Maak jou jassie net so bietjie langer en dan vra ons vir Karel Kat of vir jou 'n paar stewels van die stad af te bring. Wat is dit? Vra heksie. Ek weet nie van stewels nie. Ag, heksie, sug Blommie. Dis daardie lang skoene wat tot onder 'n mens se knie kom. Jy het hulle tog seker ook al in die prentjies gesien? Ja, ek het, sê heksie blyer en sy haal haar hoed van haar oë af. Die mense dra hulle by hulle bimini jassies. Meeuw, sê Matthewes en knik sy koppie. Ai, sê heksie, ek sal pragtig lyk met sulke steweltjies, nee Blommie. Ja, maar dan moet jy eers jou jassie langer maak. Ja, as die jassie net bokant my knie kom en die steweltjies kom net onderkant my knie, dan steek daar mos nie so baie van my dun beentjies uit nie, né? Ja, dit sal baie mooi lyk, sê Blommie. Ek sal sommer vanaand nog vir Karel 'n brief skryf. Dankie Blommie, ek sal bly wees as jy skryf, want ek weet nie mooi van skryf nie, dit maak my 'n bietjie deurmekaar. En ek sal ook te besig wees om te skryf, want ek moet nog my hoed ook reg maak. Jou hoed? Vra Blommie en sy oë is rond van skrik. Wat gaan jy met jou hoed maak? Dis nog 'n verrassing, sê heksie en sy gee Matthewes se snor so 'n draai. Die dae gaan vinnig verby en eindelik is dit die dag van die groot konsert. Al die kaboutertjies van Blommeland en koning Rosekraas sit op die groot grasperk voor die koning se paleis. En Karel Kat staan op die paleis se groot voortrap waar almal hom mooi kan sien. Karel is 'n slim kat wat van alles weet en koning Rosekraas het hom gevra om elke keer te sê watter heks se beurt dit is om te toer. Elke heks kry 'n beurt. Eers die heks van die berge, dan die heks van die bome en dan die heks van die wolke en elkeen wil slimmer wees as die ander. Een toer 'n hele handvol ballonne waarmee sy in die lug opvlieg en 'n ander een toer vir elke kaboutertjie 'n roomys. Dis vir die kabouters so mooi dat hulle almekaar skree en hande klap. Karel Kat gaan staan weer op die trap en hy sê, stilte, stilte asseblief. Die kaboutertjies hou op met skree en Karel praat verder. Nou kry die laaste heks se beurt en die laaste heks is Blommeland se eie liewe heksie. Net toe Karel dit sê, kom heksie agter een van die groot stoeppilare uitgestap. Toe die kaboutertjies haar sien, skree en lag en klap hulle hande dat dit sommer so dreun. Blommie kabouter en Matthewes lag dat die trane loop. Heksie het haar kort swart jassie en haar swart steweltjies aan en bo op haar lang swart punthoed het sy 'n wit windmeuletjie wat te heerlik draai as die wind oor hom waai.
Die handige klap hou net nie op nie. Heksie lag skamerig en vat elke keer aan die wit strikkie van die vlegseltjie wat onder haar hoed uitsteek. Skielik sê 'n kwaai stem: "Stilte! Ek sê bly nou stil!" Die kabouter skrik. Dis koning Rosekrans wat so kwaad is. Toe hulle stil is, sê hy: "Lavinia, wat vir 'n spektakel het jy nou weer aangevang?" "Wat is dit, koning Roseboom? Ek weet nie van 'n spektakel nie," sê Heksie skaam. Die kabouters en die hekse lag te heerlik. "Stilte!" raas die koning weer. "Ek vra, waarom lyk jy so snaaks? Waar kry jy daardie lawwe klere?" Arme Heksie is dadelik in trane. "Dis nie lawwe klere nie. Dis my bimini jas en my stewels vir wanneer ek vir julle sing." "Sing?" skree die koning. Hy is nou sommer baie kwaad. "Maar jy moet nie sing nie, Lavinia. Jy moet mos toer soos die ander hekse." "Koning Rosedoring weet mos ek weet nie mooi van toerwoorde nie," huil Heksie en sy boor met die punt van haar een steweltjie in die grond. "Nou ja, dan moet jy pad gee daar van die trap af," sê die koning. "Toe, loop nou. Ons moet kyk watter van die ander hekse die prys moet kry." "Ai nee, dis nie reg nie," huil Heksie. "Ek het nog nie my konsert gehou nie." "Ek sê loop," sê die koning kwaai. Arme ou Heksie trek haar hoed met die windmeuletjie oor haar oë en begin stadig van die trap afklim. Maar die kabouters begin skree: Nee, Heksie moet ook 'n beurt kry. Ons wil Heksie se liedjie hoor." Toe die kabouters so skree, sê Karel Kat: "Hoe lyk dit, U Majesteit? Sal u nie maar vir Heksie ook 'n beurt gee nie? Ek weet dat sy baie hard geleer het aan haar liedjie, net so hard soos die ander hekse aan hulle toorwoorde." "Nou goed dan," sê die koning vies. "Maar is tyd dat Lavinia leer om 'n regte heks te wees." Heksie haal haar hoed van haar oë af en spring terug op die trappie. "O, ek sal, koning Roseboom, ek sal leer om 'n regte heks te wees, koning sal sien." Heksie gaan staan mooi op die trappie en wag vir die kabouters om stil te bly. Sy vou haar handjies mooi voor haar maagie en maak haar oë oop en toe. "Miau, miau, miau," lag Matewes en Blommie sê: "Sst, Matewes." Toe sing Heksie haar liedjie, alles op een noot, soos sy maar altyd sing. "Ek sê Heksie met 'n bimini en 'n windmeel op my hoed. Dit het jy nog nooit gesien nie. Kyk die stewel aan my voet." "Hoera, hoera!" skree die kabouters toe Heksie klaar gesing het. "Heksie moet die prys kry." Heksie steek haar vinger in haar mond en trap so skeef op haar stewel van pure skaamheid. "Ja!" skree die heks van die berge. "Sy moet die prys kry, want sy is die oorspronklikste heks wat ek ken." "Wat is dit?" skree Heksie van die trap af. "Dit, my liewe Lavinia, beteken jy is nie soos ander hekse nie," lag die koning. "En ek dink ook jy moet maar kies watter prys jy wil hê." "Ai, sê Heksie, kan ek regtig kies en is koning nie meer kwaad vir my nie?" "Nee, Lavinia, jy kan maar kies en ek is nie meer kwaad vir jou nie," sê die koning vriendelik. Heksie skuif haar hoed op haar kop rond soos sy dink. Die windmeuletjie draai sommer so vinnig in die ronde. Naderhand sê sy: "Ek kies om skool toe te gaan saam met die kabouters wat skool toe gaan." "Heksie," roep Blommie, wat wil jy in die skool gaan maak?" "Ek wil gaan leer om slim te wees, Blommie, dan kan ek vir Karel Kat briewe skryf," sê Heksie skaam. "Ek is nou moeg om 'n bietjie dom te wees." "Wel," sê die koning en hy trek aan sy baard. "Ek het nog nooit van 'n heks gehoor wat skool gaan nie, Lavinia, maar jy moet dan tog maar gaan." "Dankie, koning Rosedoring," sê Heksie baie bly. "Dan sal ek Blommeland se oorspronklike slim heks wees."